Goeiedag en baie welkom bij vandaagse diens. Ik hoop dat het voor jou een geseënde belevenis sal wees. Ek dink nie ek sal verkeerd wees as ek redeneer dat die stad in die wereld met die meeste maskers Los Angeles in California in Amerika is nie. Hoekom ek glo dat het die stad met die meeste maskers is, is omdat hier die stad wereldwijd bekend is vir al sy baie mense wat so intoe stroom, amper soos pelgrims, om daar die perfecte rol los te slaan wat vir hulle ewige roem sal voorsien. Baie mense stroom jaarliks na Los Angeles toe met die droom om 'n werk in die vermaaklikheidsbedryf los te slaan. En gewoonlik hang daar die droom af van of hierdie persone daar die perfecte rol in 'n film kan losslaan of nie. Jou sukses in Los Angeles en meer spesifiek in Hollywood hang af van die verskillende rolle of die verskillende maskers, die verskillende weergawes van karakters wat jy moontlik kan wees. As jy sukses wil behaal in Los Angeles, moet jy suksesvol jouself kan omvorm in soveel as moontlik karakters wat die bedryf van jou verwag. Nou ek gebruik hierdie beeld van maskers nie om dowe neete nie. Hierdie beeld van maskers is glad nie 'n nuwe beeld nie. In die antieke Griekse en Romeinse theaters was daar nie noodwendig genoeg akteurs om in 'n bepaalde theaterstuk te speel nie. Daar sou van een akteur verwag word om nie net een karakter te vertolk nie, maar 'n verskeidenheid van karakters. En om dit moontlik te maak, sou hierdie akteur elke keer 'n ander masker op sy gesig geplaas het, wat dan elke keer 'n ander karakter sou uitbeeld. Hierdie maskers is personas genoem, en dit is waar ons vandag die woord persoon vandaan kry. Jy moes met hierdie verskillende maskers, met hierdie verskillende personas, verskillende karakters of persone vertolk. En met elke nuwe masker wat jy dra, word jy 'n totaal ander persoon. Jy is nie meer wie jy oorspronklik was nie. Wanneer jy daardie persona of masker dra, word jy iemand totaal en al anders. Iemand met 'n ander persoonlikheid, agtergrond, lewe en verhaal. Jy is net nie meer die mens wat jy aanvanklik was nie. Vandag vereer ons daardie mense wat hulle self absoluut kan inleef in hulle rolle. Ure se oefening en navorsing word deur akteurs gedoen sodat hulle voor die kameras die perfekte weergawes van daardie persone of karakters kan wees. En die vraag wat ek dan nou vanoggend wil vra is: dra ons nie maar ook almal partykeer 'n masker nie? Gaan ons nie maar ook almal deur 'n tyd in ons lewe, of dalk is ons hele lewens so 'n situasie waar ons verskillende weergawes van onsself probeer in stand hou nie? Probeer ons nie dalk partykeer so hard om alles vir almal te wees nie, soveel so dat ons partykeer iets van ons eie mens wees in die proses verloor nie? Met hierdie vrae in gedagte wil ek dan nou vir jou uitnooi om saam met my te lees uit die boek Handelinge uit. Ons lees vanoggend saam uit Handelinge 4 vers 32 tot 5 vers 11. En die tema van vandag se diens is dan nou om te wees wat ons alreeds is. Die groot getal wat gelowig geword het was een van hart en siel. Niemand het sy goed net vir homself gehou nie, maar hulle het alles met mekaar gedeel. Die apostels het kragtdadig getuig dat die Here Jesus uit die dood opgestaan het, en die genade van God was groot oor hulle almal. Nie een van hulle het gebrek gely nie, want die wat grond of huise besit het, het dit verkoop en die verkoopprys daarvan gebring en vir die apostels gegee. Die het dit dan uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Josef, 'n Leviet wat op Cyprus gebore is en wat deur die apostels Barnabas genoem is, dit beteken iemand wat mense moed inpraat, het ook die grond wat hy gehad het verkoop en die geld gebring en dit vir die apostels gegee. Maar daar was ook 'n sekere man, Ananias, en sy vrou Safira, wat 'n eiendom verkoop het. Met die medewete van sy vrou, het hy van die verkoopprys vir hulle self agtergehou en net 'n gedeelte daarvan gebring vir die apostels. Petrus sê toe vir hom: Ananias, hoekom het jy jou deur die Satan laat omhaal om vir die Heilige Gees te lieg en van die verkoopprys van die grond vir jouself agter te hou? Die grond was mos joune, en toe dit verkoop is, kon jy met die geld gemaak het wat jy wou. Wat het jou besiel om dit te doen? Jy het nie vir mense gelieg nie, maar vir God. Toe Ananias dit hoor, het hy dood neergeval
En al die ander wat het gehoor het baie bang geword. Een paar van die jongens het nader gekom, hom toegedraai en gaan begrawe. Omtrent 3 uur later het sy vrou daar aangekom, onbewus van wat gebeur het. Petrus vra haar toe, sê vir my, het julle die grond vir soveel verkoop? Ja, sê sy, vir soveel. Toe sê Petrus vir haar, waarom het julle ooreengekom om die gees van die Here uit te tart? Die mense wat jou man begrawe het, is nou net weer by die deur, en hulle sal jou ook uitdra. Sy het onmiddellik voor Petrus dood neergeval. Die jongman het ingekom, gesien sy is dood, en haar by haar man gaan begrawe. Die hele gemeente en al die ander mense wat hiervan gehoor het, het baie bang geword. Nou die verse waarop ons gaan fokus, lees ons in Handelinge 4 vers 34 tot 35 wat sê, nie een van hulle het gebrek gelei nie, want die wat grond of huise besit het, het dit verkoop en die verkoopprys daarvan gebring en vir die apostels gegee. Die het dit dan uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Nou vanoggend se skriflesing kom uit die boek Handelinge uit. En Handelinge is eintlik maar die verhaal van hoe die kerk tot stand gekom het. Lukas vertel vir ons hoe die volgelinge van Jesus na sy opstanding en hemelvaart kerk geword het. En hier aan die einde van hoofstuk 4, baie vroeg nog in die lewe van die kerk lees ons, die groot getal wat gelowig geword het was een van hart en siel. Niemand het sy goed net vir homself gehou nie, maar hulle het dit alles met mekaar gedeel. Dit lees ons in Handelinge 4 vers 32. Lukas gaan eintlik nog 'n stapje verder om vir ons te sê, nie een van hulle het gebrek gelei nie, want die wat grond of huise besit het, het dit verkoop en die verkoopprys daarvan gebring en vir die apostels gegee. Die het dit dan uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Dit is dan nou die verse waarop ons vandag fokus. So sommer vroeg in die lewe van die kerk, sien ons dat die mense, en let wel, dit is die mense, nie die gebou nie en nie een of ander spesiale komitee nie, maar die mense wat hulle self kerk genoem het, op 'n ongekende vlak vir mekaar omgegee het en versorg het. Ons sien sommer vroeg in die lewe van die kerk, dat die mense 'n spesiale gemeenskap gevorm het. Een waar mense werklik vir mekaar liefde gewys het, en nie net oor liefde gepraat het as 'n mooi teorie, of 'n mooi dogma, of 'n mooi gedagte of filosofie nie. Maar dan kom daar 'n man op die toneel met die naam Ananias. Nou, Ananias en sy vrou Safira besluit om hulle eiendom te verkoop en besluit ook saam om 'n gedeelte van die geld wat hulle van hulle eiendom gemaak het vir hulle self te hou en die res dan nou vir Petrus en die ander apostels te vat. Maar hulle besluit ook dat hulle gaan maak asof daardie geld wat hulle vir die apostels vat die totale hoeveelheid geld was wat hulle van die verkoop van hulle eiendom gekry het. Nou Petrus, wat een van die leiers van die kerk was, gaan dan verskriklik af op Ananias. Hy sê eintlik vir Ananias, Ananias, hoekom het jy jou deur die Satan laat omhaal om vir die Heilige Gees te lieg en van die verkoopprys van die grond vir jouself agter te hou? Petrus gaan so af op Ananias dat hy afsluit met hierdie woorde. Hy sê, jy het nie vir mense gelieg nie, maar vir God. Nou, ons ken almal die story verder. Ananias val dood neer voor Petrus. Die mense wat staan en toekyk het, is in rep en roer gewees, en die jonges kom dan in om vir Ananias te gaan begrawe. Nou nie lank daarna nie, kom Ananias se vrou Safira op die toneel. Petrus konfronteer haar oor die geld wat hulle van hulle eiendom ontvang het, en vra vir haar of die geld wat Ananias vir hom wat Petrus is gegee het, al die geld was wat hulle vir hulle eiendom gekry het. Sy antwoord ja. Petrus vra vir haar hoe sy die gees so kan tart, en vertel vir haar dat die jonges wat haar man weggevat en begrawe het, gereed staan om haar ook weg te neem. En daar val sy toe ook dood voor Petrus neer. Die jonges vat haar toe ook weg en gaan begrawe haar. En dit is dan nou waar hierdie story eindig. Nou weet ek nie van jou nie, maar hierdie gedeelte bring allerhande vrae in my gedagtes op. Ek weet nie van jou nie, maar eintlik maak hierdie gedeelte my verskriklik ongemaklik. Juist as gevolg van die miljoene vrae wat hierdie gedeelte by my wakker maak. Maar kom ons gaan kyk 'n bietjie
naar die achtergrond van hierdie gedeelte. Eerstens moet ons onthou dat die boek Handelinge deur dieselfde skrywer geskryf is wat die evangelie van Lukas geskryf het. Nou, Lukas het baie materiaal tot sy beskikking gehad toe hy die boek Handelinge geskryf het. Hy het baie verhale oor die ontstaan van die kerk tot sy beskikking gehad, waaruit hy 'n keuse moes maak om in Handelinge in te sluit. Lukas het dus 'n bepaalde doel wat hy met hierdie boek wil bereik, 'n bepaalde boodskap wat hy wil oordra. En aan die einde van hoofstuk 4 wil hy eintlik vir ons vertel dat Godse genade so kragtig gewerk het in hierdie geloofsgemeenskap, wat hulle self die kerk genoem het, dat niemand van hulle gebrek gelei het nie. Volgens Lukas is een van die implikasies van die werk van Godse genade in mense se lewens, dat mense na mekaar se finansiële behoeftes omsien. Kos, water, klere, huisvesting, gesondheidsorg, daardie tipe dinge, na mense se fisiese behoeftes. Genade is vir Lukas nie 'n mooi gedagte of 'n pragtige dogma nie. Dit is 'n werklikheid, 'n geleefde werklikheid waar mense vir mekaar lief is en vir mekaar omgee. Nou, wanneer ons sien hoe dinge in ons wêreld vandag werk, besef ons net al hoe meer hoe ons elkeen maar ons eie pot moet krap in die lewe. Ons word grootgemaak met hierdie idee dat elke man vir homself is. Wanneer ons na die ekonomie kyk, dan besef ons dat dit, net soos in die natuur, die oorlewing van die sterkstes is. Niemand is daar om ons hand vas te hou nie. Lukas wil egter vir ons wys dat dinge veronderstel is om anders te werk. Van al die dinge wat Lukas vir ons oor die vroeë kerk kon vertel, kies hy om vir ons te wys dat jy juis nie alleen was nie. Dat dit juis nie elke man vir homself was nie. Mense het vir mekaar versorg. Die tweede vraag wat by 'n persoon opkom wanneer jy hierdie gedeelte lees is: was Petrus nie 'n bietjie hard op Ananias en Safira nie? Ons het dan nou sopas gepraat oor genade. En gaan die kerk dan nou nie oor genade nie? Het hulle het daarom ons 'n bietjie geld gegee, was dit dan nou nie genoeg gewees nie? Ons moet onthou, Petrus het 'n verlede. Hy is die een wat Jesus verraai het, nie net een keer nie, maar 3 keer. Hy is die een wat gemaak het of hy nie vir Jesus geken het nie, toe hy in realiteit vir Jesus baie goed geken het. En nou is dit hierdie selfde Petrus wat 'n leier is in die kerk. Kan jy insien hoe integriteit en die waarheid vir Petrus so belangrik was? Dit gaan nie vir Petrus oor die geld nie. Ons hoor tog, hy sê vir Ananias dat dit Ananias se geld was en dat hy daarmee kon gemaak het wat hy wou. Dit gaan vir Petrus hier oor maskers, oor voorgee, oor om voor te gee dat jy alles gee terwyl jy dit eintlik nie doen nie. Dit het nooit vir Petrus oor die geld gegaan nie, maar oor 'n masker wat Ananias en Safira gedra het, oor dit wat hulle voorgegee het om te wees en toe al die tyd nie was nie. Maar wat van die dood in hierdie gedeelte? Gaan Ananias en Safira dood as gevolg van hulle maskers? Het hulle dood neergeval omdat hulle oneerlik was? Ons moet onthou dat hierdie verhaal geskryf is in 'n era voor wetenskap. Hierdie verhaal kom uit 'n era waar mense geglo het dat dinge soos donder weer die gode was wat beklei het. Mense het geglo verspiewende vulkane was die gode se manier om mense te straf. Mense het geglo dat die see allerhande chaos magte bevat soos 'n groot monster wat bekend gestaan het as die Leviathan. En daarom het hulle altyd allerhande rituele uitgevoer voor hulle op reis gegaan het om hierdie monster af te skrik. Mense was geneig om gebeurtenisse te koppel aan die gode se woede en straf. En dit is presies wat hier gebeur. Ons lees nêrens dat God blameer word vir hulle dood nie. Lukas sê ook nie vir ons hoekom hulle sterf nie. Hulle sterftes kon dalk as gevolg van siekte of virusse gewees het, wat eintlik niks met hulle oneerlikheid en hulle maskers te doen gehad het nie. Om redes te soek vir hulle dood is om eintlik die punt van die verhaal te mis. Lukas wil hê ons moet insien dat die opstanding en die hemelvaart van Jesus gelei het tot die ontstaan van 'n geloofsgemeenskap van liefdevolle mense, wat hulle self opgeoffer het ter wille van ander. 'n Gemeenskap van mense wat gesorg het dat niemand in hulle midde gebrek ly nie, dat almal genoeg het om van te lewe. Die vraag wat ek glo hierdie gedeelte
vir my en vir jou wil vra is, dra ons nie ook maar allemaal partymal maskers nie? Gaan ons nie ook maar allemaal deur 'n tyd in ons lewe of dalk ons hele lewens met verskillende weergawes van onsself wat ons probeer in stand hou nie? Probeer ons nie dalk partykeer so hard om alles vir allemaal te wees, soveel so dat ons partykeer iets van ons eie menswees in die proses verloor nie? Ek en jy is nie gemaak om maskers te dra nie, inteendeel, dit is uitputtend om allerhande weergawes van onsself die heeltyd in stand te hou. Net soos 'n Ananias en 'n Safira, kan hierdie maskers ons van binne af doodmaak. Ons is bedoel om te wees wat ons al reeds in Jesus Christus is, 'n gemeenskap wat vir mekaar sorg en vir mekaar lief is. Ek dink Lukas sou vandag vir ons wou sê, gooi die maskers weg, hou op om te probeer om al daardie verskillende weergawes van jouself in stand te hou en wees net wat jy al reeds in hom is, 'n gemeenskap van ongekende liefde. Mag ons al meer besef dat ons na die opstanding en die hemelvaart van Jesus Christus omvorm is tot 'n nuwe tipe gemeenskap, 'n gemeenskap wat in liefde saamleef. Mag ons die krag ontvang om deur God se Gees ontslae te raak van al daardie verskillende weergawes van onsself wat ons die heeltyd probeer in stand hou en maar net al hoe meer word wat ons al reeds is. Amen. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelvader, baie dankie vir hierdie nuwe dag. Dankie dat ons dit in U naam kon begin. Dankie dat ons kan weet dat U by ons teenwoordig is. Vader, in 'n wêreld waar ons so alleen voel, waar ons vaskyk in ons eie situasies en waar ons bekommerd is, is dit so 'n groot troos om te weet dat U by ons en in ons lewens teenwoordig is deur U Gees. Vader, help ons om al hoe meer te wees wat ons al reeds in U is, 'n gemeenskap van gelowiges, 'n liefdesgemeenskap, 'n gemeenskap wat uitreik na mekaar toe en na 'n wêreld toe wat so bitter nodig het wat U het om te offer. Vader, lei ons in hierdie week en behoed en bewaar ons. Ons vra dit alles in die groot en heilige naam. Amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het by hierdie diens. Ons is totaal en al afhanklik van jou bydraes om hierdie bediening suksesvol te laat voortgaan. As jy graag 'n bydrae sal wil maak, daar is 3 maniere hoe jy dit kan doen. Ons het 'n EFT betaling wat jy kan doen, of jy kan met SnapScan 'n baie veilige transaksie doen. En as jy dalk in die buiteland sit, is jy baie welkom om by wyse van ons SWIFT-kode 'n veilige transaksie te doen. Nogmaals dankie dat jy vandag ingeskakel het en tot ons mekaar weer sien, gaan in sy vrede.